Galasiërs 6 vers 1 tot 2 sê, ons moet mekaar se laste dra, want so wys dit dat ons as volgelinge van Christus die liefde van die Here teenoor mekaar leef. Dit beteken dat as een van ons in die een of ander sonde val, ons ons deur die Heilige Gees moet laat lei en so die persoon in 'n gees van sagmoedigheid reghelp. Wat beklemtoon word is dat ons ook maklik in sonde kan val. Ek kan dus nie na iemand anders uit die hoogte gaan asof ek self nooit sonde doen nie. Ek moet onder leiding van die Heilige Gees gaan en in liefde met die persoon praat oor wat verkeerd gedoen is. Die doel waarom ek gaan, is nie om te veroordeel en die persoon af te skryf nie. Die doel is om God se liefde teenoor die persoon te leef en die persoon te probeer teruglei na God deur hom of haar in liefde te ondersteun. Ons kan mos nie mekaar los as een langs die pad verdwaal nie. Dit werk nogal vir my om biddend na mense te gaan en dan in liefde te begin vra. As ek vra, beskuldig ek nie. Ek probeer seker maak wat waar is. En as dit wat verkeerd is uitkom, vra ek wat sê die Here se woord daaroor. En dan vra ek hoe ek kan help om die mense te ondersteun om te doen wat die Here sê. As ek mense op hul foute en sonde moet wys, kan ek dit nie in eie krag doen nie, maar ek kan wel as medesondaar met iemand praat en saam besin oor wat die Here in sy woord van ons vra, en daarna kan ons vir mekaar bid. As jy met iemand oor hulle foute moet praat, kan al die liefde van Jesus daarin sien.